In gister se les sal julle onthou ons het gewerk met die vermenigvuldiging van binome. In yesterday's lesson, you will recall that we did the multiplication of binomials. We used the beautiful rectangle example just to justify our means of getting to the answer. So dit was min of meer die verduideliking wat ek vir julle gegee het. Jy weet, 'n visuele hulpmiddel, net om dit prakties makliker te maak om te onthou. We learned about FOIL, so that's your first, outers, inners and lasts. Jou EBBL metode. Ons het drie voorbeelde gedoen en julle sal ook onthou ek het vir julle gesê dat indien moontlik gaan jy dalk moet vereenvoudig deur gelyksoortige terme bymekaar te tel. Kan almal dit onthou? Can everyone remember that? Okay. So in today's lesson we're going to take that knowledge and just extend it a little bit towards more special examples. So daar is 'n bietjie meer spesiale gevalle en daarvoor gaan jy moontlik 'n korter metode wil gebruik. Hier en daar gaan jy sien, o, maar hierdie is daai tipe hakies, so dan kan ek 'n korter metode gebruik. It's not necessary that you follow shorter methods or that you incorporate your shortcut. You don't have to do it, but it can definitely save you time eventually. So vandag se opskrif gaan julle net vir my skryf binome en dan het ek twee formate waarna ek wil hê ons moet kyk. Right, so die twee formate onder andere sal wees die formaat waar jy 'n hakkie kwadraat het. So we'll have a bracket squared. Inside of the bracket, you will have a binomial. So that's the one type that we'll have a look at where you have a square on the outside. And then the other type will be where both brackets look identical, with the exception that the one bracket has a plus and the other one a minus. So by die tweede voorbeeld sal jy sien ons werk met hakies wat identies is, buiten vir die feit dat die een hakie 'n plus het en die ander hakie 'n minus. So dit gaan die groot verskil wees tussen die twee. En so vandag se les is eintlik baie kort en dan gaan ons oorgaan na praktiese werk. Ons gaan die klaswerk, ons gaan die huiswerk so te sê in die klas voltooi en hopelik merk. Want dit gaan vir my lekker wees om tussen julle deur te stap en vir julle te help daar waar julle vashak. Okay. So ons gaan 'n baie praktiese les wees vandag. Ek gaan min praat. By die eerste voorbeeld het ons 'n hakkie kwadraat. So julle sal nou onthou dis die eerste enetjie wat ek vir julle gegee het. In daai formaat, in that format. It's going to be a binomial squared. Can you see the square? Can you see that you have two terms inside of your bracket? That is our point of departure. Kom ons kyk van daar af. So, the mistake that kids make here is they say, ma'am, if it is a bracket squared, then surely the only thing that I have to do is to square the x and to square the 2. That is completely incorrect. Moet dit nie doen nie. Dit is verkeerd. So wat gaan my raad aan jou wees? How do we prevent you from making that mistake? Hoe gaan ek seker maak dat as jy dit in 'n vraestel sien, gaan jy nie daai fout maak nie? En hoekom is dit verkeerd? Kom ons kyk gou. So julle stem met my saam die beginsel daarvan om iets te kwadreer. The principle of squaring something is that you take that something and you multiply it with itself. Dis iets maal homself. So nou het ons 'n hakkie kwadraat. So surely it's the bracket times itself. So ons gaan hom in uitgebreide notasie gaan skryf. We will write this in expanded form. That would be the first step. So your expanded form looks like this. Uitgebreide notasie. So vir jouself gaan maak 'n nota, sê dat jy moet dit uitbrei. Please expand the bracket. Skryf die hakkie maal homself. Want die oomblik as hy so lyk, dan kan jy nie anders nie as om te sê, oh wait, I know what to do. I'm supposed to FOIL this. Ek is veronderstel om die EBBL metode te gebruik. Onthou julle van gister. So dis dan wat ons hier gaan doen. Dit behoort julle nou maklik te doen. Jy gaan sê, right, x maal x is x kwadraat. X maal 2 is 2x en is 'n positiewe 2. Nog 'n 2x. Ek wil hom eintlik ook rooi maak. Skus. Daar's 2 van hulle en dan die laaste enetjie is 2 maal 2 en dit gee vir jou 4. Is dit my finale antwoord? Nee. Wat is my finale antwoord? Wat gaan ek doen? Adam.
Ek stem 100% met jou saam. So wat ons hier doen, nie die grondtalle noodwendig nie, dit is nie die regte beskrywing, maar ek weet wat jy bedoel. En ek hoop ek het jou reg verstaan. Wat jy probeer vir my sê, is dat die gelyksoortige terme gaan ons bymekaar tel. Baie dankie. Dit is 100% reg. So we look at this and we're like, well, that's great, but is there a shortcut? Is daar moontlik 'n korter manier om dit te doen? Ek wil hê jy moet baie mooi vir my luister. Jy hoef nie 'n korter metode te volg nie, maar daar is 'n korter metode. You don't have to do it. You foil those brackets up until matrica if you want to, maar daar is 'n kortpad. So die kortpad lyk so. Die kortpad sê vir jou dat aangesien dit 'n hakkie kwadraat is, since we have binomials in the form bracket squared, the shortcut wants us to do the following. Jy gaan jou eerste term vat en jy gaan hom kwadreer. You will square the first term. Ek het nou te min plek hierso, gaan dit gaan aan. Square the first term. Square the last term. So jy gaan x kwadraat, dis jou eerste enetjie. Daai ene. Jy gaan hom kwadreer. Dan gaan jy vir 2 kwadreer, of plus 2 kwadreer, gee vir jou plus 4. En dan die laaste stap gaan wees, en dit gaan ek in rooi doen. Jy gaan die 2 maal met mekaar. We will say x times positive 2 and then double it. Met ander woorde, jy gaan die x maal met die positiewe 2 en daai antwoord verdubbel. So x maal 2 is 2x en as jy dit dan verdubbel, dan kry jy 4x. En dit kom in die middel. Daar is jou kortpad. In die klas gaan julle nou vir my die volgende voorbeeld doen. Ek besef nou ek het heeltemal te min plek. Julle gaan hierdie een vir myself probeer. Ek gaan nou alles opskuif, hoor. Jy gaan kans. Okay. Jy kan die kortpad gebruik of jy kan die langer metode gebruik. Hulle reg gekom. Okay, meeste van julle het al penne begin neersit, so kom ons kyk gou rustig daarna. Die eerste ding wat ons oplet, the first thing that we notice is we are working with a binomial in this form. Okay, so it's a bracket squared. Step 1, if you do the shortcut, would be square the first term. Maar nou moet jy die hele eerste term kwadreer. Nou 2x kwadraat beteken die 2 en die x moet kwadreer word. Both the 2 and the x should be squared. This gives us what? 4x kwadraat. Nee?
Nou daar is die eerste enetjie. Square the entire first term. Dan kwadreer ons die laaste term. Nou die laaste term is minus 3. As jy dit kwadreer, if you square a negative 3, it's going to become a positive 9. Okay, ons maak baie goeie vordering. Stap nommer laaste is ons gaan albei terme vat, dit maal met mekaar en verdubbel. So in other words, we are going to take 2x, multiply that with negative 3, and then double it. So 2x maal minus 3 is minus 6x, en as jy dit dan verdubbel, dan raak dit minus 12x. Ek skryf maar net die double en verdubbel Engels-Afrikaans. So jy maal die 2, jy verdubbel jou antwoord, en dan is dit minus 12x. If you decided, no ma'am, I want to follow the longer route to get there, by all means, foil the brackets. But if you decide to foil, as jy besluit jy wil het EBBL, onthou van jou uitgebreide notasie. Remember to expand. Ons het tyd, ons is nie gejaag nie, so ek gaan gou vinnig dit saam met julle doen. Okay, so as ons dit uitbrei, dan sou dit so gelyk het. Dan gaan jy EBBL, en dan sou jy in elk geval gesien het, dat jy kan gelyksoortige terme by mekaar tel. You will notice that you can add those like terms, and we get exactly the same answer, all is well. Okay. I want us to look at the following example. This is a different one. Wie van julle skryf nog neer? Niemand, okay. Ek wil nie skryf next nie. Kom ons doen gou voorbeeld 3. Ek wil teruggaan na die opskrif. So when we look at the heading today, I said that we will consider a bracket squared. So ons gaan kyk na 'n hakkie kwadraat. Hierdie ouetjie. Ons het nou klaar daarna gekyk en ons het die kortpad behandel. Maar ek het ook gesê ons gaan kyk na 2 hakkies wat identies is, waar die een 'n plus het en die ander ene 'n minus het. So dis die volgende ding wat ons nou gaan doen. Die formaat lyk anders. Hy lyk so. Plus en minus. So these two brackets essentially look exactly the same. Behalwe die een het 'n plus en die ander het 'n minus. Maar dis x en 2, net die tekens verskil. Ons eerste stap gaan altyd wees, kom ons EBBL hierdie ding. Ons kyk wat gebeur. Let's foil it out and see what happens. Eerste maal eerste. Okay, eerstes, laaste, buitenstes. Binnestes, laastes. Firsts, outers, inners, lasts. But I see something interesting. Wie kan vir my sê wat gebeur met daai 2 gelyksoortige terme? Wat is dit? Dit word 0. They are additive inverses. Hulle is optellings inverse. So die een het 'n plus en die ander het 'n minus, maar die grootte van albei is presies dieselfde. So minus 2 plus 2 gee ons 0. So essentially wat hier gebeur is jou middelterme kanselleer heeltemal uit. So jou finale antwoord gaan net wees x kwadraat minus 4. Is daar 'n kortpad? And this is where everyone says, ja, daar is 'n kortpad. So if you see 2 brackets that look identical, the one is a plus and the other one is a minus, we are very happy because this means you will take the first, you won't do foil. You will only do F and L. Firsts and last. So as jy sien dit is in daai formaat, dan gaan jy nie firsts, outers, inners, last nie, jy gaan net first en last doen. Jy gaan net eerstes en laastes doen. As dit in 'n formaat is waar jy 'n plus en 'n minus het.
So eerste maal eerste gee vir jou x kwadraat. En laaste maal laaste gee vir jou minus 4. Dit is jou kortpad. Dis die lekkerste enetjie om te doen. Daar is 'n kortpad. Ons gaan tyd vir julle gee om dit bietjie in te oefen in die klas. Ek gaan nog 'n paar neerskryf. Nou gaan julle sê, "But juffrou, this doesn't look like what we just did." Because ma'am, you just said that we're going to look at a bracket squared and two identical brackets, one with a plus and one with a minus. Yes, I said that. We'll do that as well. Maar hierdie gaan oor gister se werk. Hierdie is om jou FOIL method vas te lê. So hier gaan jy bloot net met FOIL. There is no shortcut. It is not a special case. Na dit gaan ons bietjie doen spesiale gevalle, maar julle begin nou vir my net met hierdie twee solank. Ek skryf julle die res neer. Enige vrae? Okay. Skryf iemand nog hier neer met die groen? Someone still writing down up until this point, above this? Can I scroll down up until this point? Okay.